Yahushua is ons enigste middelaar, deel 11. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Yahushua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana gemeente. Is reeds bewust van die pakketten, die mensen bestellen die pakketten. Je gaat het nooit weer vir die prijs krijgen. 5 van mijn boeken voor 1600 rand, postgeld ingesluit in Zuid-Afrika. Of anderszins al 8 die boeken wat beschikbaar is voor 2500 rand. Zou je belangstel, stuur vir pastoor, ik kan mijn vrouw, WhatsApp 0722-367-124, doe navraag voor die pakketten en ons geef vir al die inlichting. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, ons wil vanmorgen vir u baie, baie dankie sê vir 'n wonderlike voorreg wat ons kan hê om 'n nieuwe week in u naam te begin. Die naam van Yahushua, die naam bo elke ander naam. Halleluja. Dankie vir die voorreg om vanmorgen in die geopenbaarde naam te kan lewe en te functioneren. En dankie dat u ons gebede antwoord in die geopenbaarde naam. Ek wil vanmorgen bid, laat die salwing van die roog in hierdie oggend oor die studie wees. Geef ons ontvangbare harte en laat die woord vloei en laat het dier die roog HaKodesh, die Heilige Geest, gesalf sal wees. Baie dankie vir hierdie geleentheid in die mooie naam van Yahushua. Halleluja. Prijs sy naam. Baie welkom bij ontbijt met Prof Hannes. Vertrou dat het vir u groot seën sal wees. Ons is reeds bezig, is ons derde week met ons reeks Yahushua is ons enigste middelaar. Op hierdie stadium weet jy dat mense soek allemaal verskillende type van middelaars of gode na wie hulle kan bid. Die wereld is in 'n gemors en ouens soek antwoorde en hierdie baal gode en al hierdie goed. Hulle is uit sement uitgemaak of hout uit of uit plasties uitgemaak. Hulle kan nie. Maar Yahushua lewe tot in alle ewigheid. Hoekom? Gaan kyk, sy graf is leeg. As jy Jerusalem toe gaan, eerste ding wat die ouens jou wys daar, is die leeg graf. Hy het opgestaan. Wat sê die engel vir Miriam Magdalena? Hy sê, gaan sê vir die apostels, ek het opgestaan. Maria is 'n katholieke naam, Miriam, Hebreëse naam. Miriam Magdalena en Miriam, die twee. En hy sê, gaan sê vir die apostels, ek het opgestaan. Halleluja. En ons het nog nooit opgehou praat nie, oor dit nie. Luister na hierdie oud-testamentiese profetiese verwysing. Die middelaar Yahushua is so betrokke in ons levens, elke dag. Ons kan dit eintlik nie wegredeneer nie. 'N Ou Testamentiese verwysing, Jesaja 53 vers 12. Daarom sal ek, dis Jaffa die Vader, hom die seun Yahushua, 'n deel gee onder die grootes en met magtige sal hy byt verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood. Wie het afgedaal in die doodryk? Die enigste een wat weer opgestaan het uit die doodryk het, Yahushua. Alright, natuurlijk dan weet ons dat Jairus se dogtertjie was dood, maar sy was in die paradijs. Lazarus was dood, hy was in die paradijs, want die ryk man sien Lazarus aan die boesem van vader Abraham in die paradijs, nie in die doodrykie, want die ryk man was in die doodryk gewees. Want hy sê, ek lei smarte in die verderf. In die paradijs is daar nie verderf nie, halleluja. Daar is ook die smarte nie. Want hy sê, laat hy water bring op my tong sit, so dit is warm gewees, in die buik van die aarde. Kry my boek, die mens, siel, gees, lichaam, graf, doodryk, hel of hemel. Daar deel ek met jy alles oor die dood en die doodryk. Omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was. Hoekom was hy getel saam met die oortreders? Die woord sê, Yahushua het nie sonde gehad nie, hy het sonde kom word. Terwyl hy Yahushua toch die sonde van baie gedra het en vir die oortreders gebid het. Hy jou sonde en my sondes het hy op die kruis gedra en hy het ook vir ons gebid. Ons middelaar Yahushua is betrokke in ons lewens, Lukas 22 vers 31 en 32. Lukas 22 vers 31 en 32. En Yahushua sê vir Simon, dis vir Petrus, Simon kyk, die Satan het vurig begeer om julle, dis my bruid, soos koring te sif. En weet jy wat, ons as bruid gaan deur sifingsprosesse. Ons gaan deur aanslaa. Ons gaan deur rowwe tye in ons lewensboot, in jou huweliksboot, in jou besigheidsboot, in jou familieboot. Daar kom aanslaa. Hoekom? Want die duiwel begeer om jou te sif, uit te skud, uit te skud, uit te skud.
Maar weet je wat die klinkjes val altijd dier? Dus die groot is wat in die sif blij. Die gaten van die sif is die standaard. Enige iets wat groter is die gaten is, blij boelen. En ek wil vanmorgen vir jou sê, om Jahweh te dien, is een standaard. Daar is een standaard van heiligmaking. Ek begin nou met die reeks wat aangaan by die onderdompeling. Want het was, wat is sonde, wat is bekering, wat is onderdompeling, wat is heiligmaking? Nou ja, wat is heiligmaking? Ons begin in hierdie week opneem oor dit. En dit is die sivingsproces. Dit is een ding om te sê, ek het tot bekering gekom, dit is een ding om my te laat onderdompel in die naam van Jahweh, maar dit is totaal iets anders te, om in die roeg, die geest, want Jahweh sê van Nikodemus, jy moet wedergebore word, of weergebore word uit water en geest. Water, die onderdompeling, die geest is nie tale praat nie, dit is die rest van jou heiligingsmakingslewe, bepaal die geestgedeelte, wat so belangrijk is. Luister na die reeks, doop of bekering. Goed, hy sê dat die duivel begeer, die Satan, vieriglik begeer, hy begeer nie net nie, hy is in daarin om vieriglik te begeer, om jylle my brei soos koring te sif, maar ek dis Jahweh het vir jou gebid, hy sê nie eers jylle nie, hy sê ek het vir jou gebid, hy het vir my gebid. Wat beteken dit? Hy het vir ons ingetree, en daarom het ons nodig om ook vir die mense om ons in te tree. Die wat ons ken wat swak is, ons moet vir hulle bid, ons moet vir hulle intree, dat jou geloof nie ophou nie, ons moet bid dat hulle geloof nie ophou, en vanaf die mensies, wat nou net tot bekering gekom het, wat nou net geonderdompel is, en as jy Petrus een dag bekeerd is, moet jou medebroers versterk. Met ander woord, op die stadium, Petrus stap saam met Jahweh, toe sy al 3 jaar saam met Jahweh, hier is net voor waar hy in die tuin van Getsemane ingaan, dan sê hy vir Petrus, wanneer jy bekeerd is, maar Jahweh het vir Petrus gesê, jy is die rots op wie ek my gemeente gaan bou. Jy sê, hy was nie die rots nie, want die woord Petrus, in het Grieks beteken Pedro, en Pedro beteken small stones or pebbles, dit is nie een rock nie, he's not a rock which I will build my church upon, hy het nooit gesê church nie, die katholieke het by die ding gekom van church, hy praat van my gemeente, jy is die rots, nie Petrus nie, Petrus is een swakkeling man, hy kan eens vir die dienstmeisie sê, ek ken om toe hulle sê, jou spraak verraai jou, jy is een van hulle, toe kraai die hand die derde keer, of die kraai die hand, toe hy die derde keer sê, ek soeer, ek ken hom nie, nou hoe kan hy die rots wees, hy is een pebble man, hy is een klein klippie, want hier sê jy van so vorm, een dag as jy bekeerd is, moet jy jou medebroeders lei, maar dan sien het Petrus, na die dag van Pinkster, waar die roeg uitgestort is op hulle, dan sien het Petrus, dan sê hy een rots, nie hy nie, nie hy nie, hy het nie in een rots verander nie, maar die boodskap wat hy preek van verlossing, die rots boodskap, wanneer hy anders sê, wat moet ons doen, as hy bekeer jylle, Handelinge 2 vers 36 en 41, en dat elkeen van jylle geonderdompel word, in die naam van Jahweh, tot vergifnis van jylle sonde, en dat sal die gawe van die roeg ontvang, want die belofte kom jylle toe, en jylle kinders, en allemaal wat daar ver is, en die woord sê, en die wat sy woord aangeneem het, met blijdskap, nie met sag, met een lang gezicht, nie met blijdskap, is geonderdompel. En die dag is 3000 siele geonderdompel. Is dit nie wonderlik nie? Hoe? In die naam van Vader, Seun, Heilige Gees. Nie een keer in die Bybel so gedoop nie. Of geonderdompel nie. In die naam van Jahweh, tot vergifnis van hulle sonde. Die naam, bo elke naam. En dis kom die katholieke hierdie Bybel weg, of verban het, in 2005, die Wereldraad van Kerke. Maar ek sê Jahweh is in beheer, hy lewe, hy is gister, vandag en tot in al die ewigheid dieselfde. En ek is so blij, ons is in die positie om hierdie Bybels te hê. Hy is nog nie hier nie, middel van Januari, einde van Januari. Is net om die draai, as Jahweh die gesondheid spaar. En dan sal ons al beskikbaar hê. Die mense kom tot bekering. En ons eer Jahweh daarvoor. Hy sê vir Petrus, in een dag as jy bekeerd is, so jy kan in die kerk sit, dan kan jy verlore wees. Petrus is onder die woord van Jahweh, en hy was verlore gewees. Ons sit in die kerk, want die Bybel sê, is die hulle wat sê, Here, Here, of Jahweh, Jahweh, wat al ingaan nie, sê hulle, wat die wil van my Vader doen. Ons middelaar, Jahweh, is betrokke in ons levens. Ek wil vir jou sê, dit mag vir jou nie so lyk nie, dit mag dalk vir jou nie so voel nie, en ek wil vir jou sê, hy is betrokke in jou leven. Johannes 14 vers 16 tot 18. Vers 16, Johannes 14 vers 16. En ek Jahweh sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle namelijk my brei te bly
tot in eeuwigheid. Hij zal een ander trooster stuur. Nou, hoekom een ander trooster? Wie was die eerste trooster? Jehoshua was die eerste trooster. Voor hy opvaar sê, ek gaan vir my vader bid, Jaffa, my Elohim, dat hij vir julle een ander trooster stuur. En die trooster is wat uitgestort was op die dag van Pinkster. Vers 17. Dit is die geest van die waarheid. Wat is die trooster? Dit is die geest van die waarheid, wat die wereld niet kan ontvangen. Nie. Het jy geweet, dat een sondaar, atheïs, hulle kan nie hierdie geest ontvang nie. Hoekom? Want hulle levens is toegesluit vir dit. Hulle te veel ander dinge wat hulle besig hou. En dit is die geest van die waarheid. Sê halleluja. Ja. Wat die wereld nie kan ontvang nie, omdat dit hulle om Jehoshua nie sien en om nie ken nie. Het ons Jehoshua al gesien? Ja, duisende keer. Hoe lyk hy? Ek kan jy nie sê nie. Hoekom nie? Want hy is geest. Maar ons sien hom. Hoe sien ek hom? In jou leven. En jij ziet hem in mijn leven. Het is hoe ons hom sien. Maar ons ken, hij sê, omdat dit is hulle, dit is die wereld, kan hem nie ontvang nie, omdat hulle hom nie gesien het, om nie ken nie. Maar julle namelijk die bruid, ken hom, omdat hij bij julle bly, en in julle sal wees. Waar bly? Hy bly in ons, want die Bijbel sê, ons tempels is wat? Dus ons lichaam is wat? Die tempel van die Ruach HaKodesh, die Heilige Geest. Is dit niet wonderlijk nie? Die wereld kan hem niet ontvangen. Nie. Hoekom? Want hulle stel nie hulle lichame bekend als die tempel van die Ruach nie. Hoeveel het ek en u vandag om oor opgewonde te wees? Net om te weten dat mijn tempel, mijn lichaam, is die tempel waarin Jehoshua, die ander trooster, wil woon. Is dit niet wonderlijk nie? Ons lichaam is dit waar Jaffa, hij sê hy sy troonkamers verlaat, om in ons woning te maken en met ons gemeenskap te hebben. Gemeenskap is nie seksuele gemeenskap nie, wat het ek en jy? Ons het gemeenskap, ons breek brood in die Heilige Geest, die Ruach. Vers 18, ek Jaffa Shua sal julle, dit is my bruid, nie as wese achterlaat nie. Ons is nie weeskinders nie, ons sit nie iewers in 'n tuis nie. Nee, ons is koningsseuns en priesters, halleluja, konings van Jaffa. Ons regeer, julle is nie weeskinders nie. Ek sê julle nie as wees achterlaat nie. Ek sal nie julle vergeet nie, daar achterlaat is eintlik iets wat ons een uur oor kan praat. Ek sê julle nie uit my gedagtes uitskuif nie, al gaan dit hoe moeilik, al maak jou skip so. Ek sal jou nie achterlaat nie. Want deur die Ruach gaan ek met jou communiceer. Ek gaan met jou praat. Hoekom? Want daar is spykermerke in my hande en daar is 'n steekwond in my sy en in my kop het ek 'n doringkroon was ingedruk gewees. En die bloed wat gevloei het was vir jou en vir my. Halleluja. Ek Jehoshua sal julle, dit is my bruid, nie as wese agterlaat nie, maar ek kom weer na julle toe. Kyk die belofte. Kyk die belofte. Hoe kan jou kerk glo dat daar nie meer 'n wederkoms nie? Daar is baie kerke vandag in Suid-Afrika en die wereld, wat nie glo aan die wederkoms van Jehoshua nie. Maar ek kom weer na julle toe. So Jehoshua het gelieg. Hy het gelieg, man. Want hier staan het, ek kom weer na julle toe. En hierdie is weer een bevestiging van Jehoshua se wederkoms vir sy bruid. Ek kom weer na julle toe. Ek gaan julle nie achterwese laat nie. Ek gaan nie los dat julle alleen struggle en sukkel. Dis 'n mooi Afrikaanse woord, struggle. Right, julle weet nie wat struggle is nie, maar party van ons ouens het ons deel gehad in die lewe. Ja, struggle, gesukkel. Party keer voel jy die hele lewe is net 'n gemors. Maar weet jy wat, op die einde van die dag bly jy in beheer. Want die woord sê, ek beproef julle nie bokant julle kragte nie, maar saam met elke beproewing stuur ek vir julle uitkoms. En weet jy wat, daar's een ding wat Jaffa nie kan doen nie. Weet jy wat kan hy doen nie? Hy sê in sy woord, hy kan nie lieg nie. Hij is niet een mens dat hij kan of zo liggen. En als hij gezegd heeft, ik ga jou deerdra, glo mij vanmorgen, hij zal jou deerdra. Ons is een getuie dat hij ons deerdra. Al verloor je alles in je leven. Al verloor je alles. Die Bijbel sê, vrees niet om wat je lichaam kan skade doen. Nie. Vrees hulle niet wat als bij jou kan wegvatten. Maar vrees om wat ziel, geest en lichaam in die doodryk kan werpen. Dit is Jaffa, ons Elohim. En vanmorgen sê Jehoshua,
Ik zal jullie niet als wees achterlaten. Laat dit vandaag jouw anker wees. Laat dit vandaag jouw boodschap wees. Hij gaan jou niet als wees. Als een weeskind, als iemand wat weggestoot is. Nie. Weeskinders kom nie net altijd van verwerping. Nie. Weeskinders kom partykeer als gevolg van zekere gevolgen. Kar ongeluk en die goed. Dat is hulle wees. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, hy sal ons nie as wees achterlaat nie. Hoeveel kinders vandag, hoeveel mans en vrouwen is daar, wat een gelukkige lewe het, omdat iemand anders te vir hulle omgegeet, toe hulle kinderkies gewees het, toe hulle wees geword het. Hulle nie gelos in het huis nie, maar hulle aangeneem het, en vir hulle peetkinde ouders geword het. Ek het een niggie, haar man is nou al oorlede, maar ek denk, hulle het seker 20 kinders, hulle het in Brakpan geblei, en hulle het nie breed gehad nie. Hulle het seker 20 kinders, wat hulle uit die weeshuise uitgehaal het, deur hulle lewenstydperk, en wat die kinders sê vir hulle ma en pa, wat hulle pleegsorg was, wat hulle groot gemaakt het, ordentelike mense, van die kinders het besigheidsmanne en vrouwen geword. Dus hulle het een kans gekry om een leven te heen. Ek wil vanmorgen vir jou sê, hy sê, ek laat julle nie as wees achter nie, ek gee julle kans, ek kom weer terug naar julle toe, zodat julle kan wees waar ek is. Met andere woorden, Jehoshua bevestig sy wederkomst. Wat verwacht jy? Het jy wederkomstverwachting, of het jy verwachting ook jy terug verdwijn? Wanneer ons dan kyk naar al die tekens van die wederkomst, van dit wat in die wereld gebeurt, dan weet ons dat Jehoshua sy woord is ewig waar. Die Bijbel vertaal klaar, hy en sy wat die seun het, het die ewige lewe. En as jy die seun het, sal jy lewe tot in ewigheid. Dit sê nie dat jy moet weet van hom nie. Jy moet hom hê, jy moet hom toemaak. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vanmorgen vir die woord, wat pertinent tot ons gesprek het, dat u sê, u sal ons nie as wees achterlaat nie, maar u kom weer om ons te kom haal. Hou ons rein deur die roog en nou gesed, om te wandel in heiligmaking, in hierdie dag, zodat als u kom vir ons, al is het deur die dood, op wat een manier, dat ons op die plek sal wees, waar ons sal uitlewe uit hierdie lewe en bijeen. Ons vra dit in die mooie naam van Jehoshua. Moet hierdie dag nie by jou laat voorbijgaan, sonder dat jy die geleentheid gebruik, om vir iemand te sê dat Jehoshua hom lief het, en dat hy sy bloed vir hom betaal het, met sy bloedprys betaal het, en dat hy weer kom, om sy bruid te kom haal. Maranatha, Jehoshua kom weer. Halleluja.